Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier so week van Goeie Vrydag af en ons is op pad, môre begin Heilige Week en afsondering vir Goeie Vrydag wat om die draai is. Vandag se skrifgedeelte is hierdie woorde Matteus 26:39 in die tuin van Getsemane, waar Jesus sê, doen nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Ek dink ons allemaal het al hierdie woorde iewers gesê, Here, nie wat ek wil nie, maar u wil. Doen nog steeds nie wat ek wil nie, maar wat u wil is. En ons sê het baie keer goedkoop, ons sê het baie keer maklik. En as die Here sy wil doen, joe, dan is ons kwaad, nee. Ek nie geweet, dis die wil nie, ek nie geweet, dis die pad nie, ek nie geweet, die pad is so hard nie. Ek lag een van ons personeel die sê so rukkie terug vir my. Hy weier om die liedjie te sing, doen slegs die wil, Heer, u wil met my. Hy sê, van die kere wat die Here sy wil op hom toegepas het, het hy harde lesse geleer. Hy is een beter mens dan na, maar het was harde lesse. Hy moes afstand doen van sy afgode, hy moes afstand doen van baie goed wat sy wil was, sy wil wat nie reg was nie. En ja, ek het weer daaraan gedink in sy woorde van, ons sê so makkelijk, Here, doen slegs u wil met my. En wanneer die Here sy wil doen, is dit nogal 'n curveball, nee, dit stretch my, dit werk aan my binneste, dit verdiep my innerlik, maar dit verarm my baie keer uiterlik. En hier is my en jou uitdaging, hoe oop is jy rarig vir die wil van die Here? Gloe jy rarig, sy wil is die beste vir jou? En kan jy eerlik sê, Here, doen slegs u wil met my? En dan jouself oor te gee en sê, laat sy paadjie stap, laat God God wees, en laat sy wil geskied in my lewe. Dit is 'n groot uitdaging, maar dit is hoe ek en jy een word met die leiding van Jesus. Here, doen slegs u wil in my lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie keer is my wil so ver verwyder van u wil. My wil is gegrond in my sukses, my plesier, my uiterlike welvaart en welstand. En u wil is baie keer te doen met my innerlike mens, my ware karakter. Wie ek is in my diepste wese. En Here, daarom kom ons en sê, doen slegs u wil. Leer ons my hierdie harde paadjie, Here, laat u wil geskied, laat ek meer word wat u gedroom het ek kan word, laat ek meer ek word, die ek wat u gesê het ek kan wees. Doen slegs u wil, Heer. U wil met my. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre Heilige Sondag, kyk saam met ons die dienste, stream het of op TV net soos jy wil en kom ons stap hierdie laaste week na Goeie Vrydag toe. Goed gaan, sien jou weer.